Nahum 3 vers 19 sê jou wond kan nie meer genees nie, jou siekte is noodlottig. Almal wat van jou ondergang hoor, klap hulle hande van blydskap, want wie het nie onder jou wreedheid gelei nie? Die profesie wat deur Nahum gespreek is, is soos 'n gevegsaanval op die vyand wat getref het en nou dronk geslaan is van die krag van die slag en sal sterf. Daar is geen genesing moontlik van hierdie wond nie. Die woord van die Here is gestuur en dit sal sy doel bereik. In hierdie geval sal die profesie dien om 'n einde te maak aan die boosheid van Assirië en om al die nasies wat van Assirië se ondergang hoor tot bekering te roep. Jy sien, die Here sal onophoudelik boosheid keer in elke geslag en elke eeu, en dit is die Here self wat die kwaad in bedwang hou. Hy beperk die mag en die invloed van 'n prins, 'n adelike of 'n nasie, sodat dit die heerlikheid en majesteit van ons God is wat as ongeëwenaard geopenbaar word. Wetteloosheid en goddelose misleidings dien om die gelowige te skei van daardie goddeloses wat bloot blyk om te glo en van daardie afskuwelike oortreders teen God, wie se optrede vir almal duidelik is. Ons vertroue is nie in politieke partye of menslike pogings nie. Dit is deur die genade van God, wonderlik gedemonstreer in Jesus Christus, dat ons as gelowiges moet standpunt inneem. Deur sy Gees sal hy ons vestig in elke goeie werk en woord. Terwyl die goddeloses hande oor hulle ore klap in die afgryse, skreeu die regverdiges die lof van God se oorwinnings. Dankie Here, dat ons te midde van groot boosheid in vandag se tyd, dat ons kan weet dat U ons teen die boosheid sal beskerm. In Jesus se naam. Amen.